'n Hond wat meer nervous is as ek, Chaka van Damwil, moet nog gebore word. Want hier moet jy maar aan mekaar kyk waar die volgende skop of klap vandaan kom. Evelyn! Wat skreeu maar so, ek is doofie. Loop al gou ons nog 'n bordjie. Doei. Net 'n ou pilletjie kom bedel. Vleis is alweer so siek soos 'n hond. Dis vir al die gesyp. Sophie en Vleis, hoe gaan dit in 2016? Nee, baie goed. Wel, met die politieke bestel in die land weet mens nooit. En dan moet ou natuurlik kyk na die finansies. Verloor jy nog jou hare weens stres? So elke nou en dan, ja, die hare waai en kom weer terug en waai en kom weer terug, maar ou Vleisie, jy weet hy dra maar vir my sulke tonics en goed aan om my hare weer te laat groei en so. Maar En so nou en dan is daar 'n pop vir my darling en dan kan dit weer beter gaan met die gestel hier sê. En jy sien die popo help glo met die hare. Ja. Met die hare groei. Met die stress. Van die stres. Met die stres, mens moet dit uit jou uitkry. Wat doen julle twee vir Kersfees? Ons gaan braai. Ja, nee, Ons ons het die hele braai. straat genooi. Hulle kom almal oor vir 'n braai. Elkeen sal 'n bietjie van 'n slaaitjie bring en ons elke bring maar eie drankies en so en ons sal 'n braai onder die suurlemoenboom. Nee, verseker ons braai maar elke jaar. Choppies en boerewors en nee, het gaan lekker wees. Gaan jy Kersvader speel? Ek het in die verlede, maar ek dink is miskien iemand anders se beurt hierdie jaar. Ek gaan nie braai nie. Nee, Die braaiwerk doen. Lekker. Dis maar oor. Ons gaan nou braai. Nou gaan ons braai.